Goeiemôre maatjies. Ons kan almal voel dat winter op pad is. So ons gaan nou begin om langmou klere te dra. Vandag gaan ek vir julle wys hoe om mamma of pappa te help met wasgoed deur 'n langmou hempie op te vou. Goed, jy vat eers jou hempie en jy draai hom met sy voorkantjie om. So jy sit hom op sy maagie neer. En dan maak jy jou armpies mooi reguit. En dan soek jy hierdie puntjie hierso by die hoek van die kraag. Dan maak jy so 'n lyntjie af met jou vinger en jy vou jou hempie op daai lyntjie. En dan vat jy hierdie een lang moutjie en jy vou hom terug. En ons doen dieselfde aan hierdie kant op hierdie lyntjie, al die pad af. Vat jou lang moutjie en jy vou hom in binne toe. Dan vou jy jou hempie een keer om en om. En dan is jou hempie mooi netjies opgevou. Lekker werk!